Goeiedag, liewe kyker, so ook leser en almal wat hier is. Baie welkom. Hierdie is ons lesers se spasie. Dis inskrywings wat ons ontvang en nou gaan ek 'n paar met julle deel. Here we have Annabel ridden with a big smile. She's 6 years old and caught this Frans madam in Port Alfred out at deep sea. Annelies Nagel, al die pad van Pretoria het 'n draai in KwaZulu-Natal gaan maak. Net buite Margate het sy gaan bas vang en hierdie een op 'n plastiekwurm as aas aangekeer. Annelies het ook die see aangedurf met vangste en sy was gelukkig met haar heel eerste shad vanaf Margate Pier. Die aas was sardien op driftbyt. Nog vangste vanaf Letty is 'n bronspriem wat by Ramsgate gevang is met pink prawn op 'n floutie. En hier's 'n kabeljou vangs so in die nag vanaf die Margate Pier. Letty Kokemoer het hom met sardien en chokka aangekeer. Letty, jy is 'n gelukkige wenner van 'n stywe lyne hemp. Baie geluk! Another Port Alfred catch. Here is 8-year-old Ray Ridden with his black steenbras caught with chokka. 15-jarige Ross Wille is van Somerset Wes. Hy het 'n 35 kg kuta by Setswana in die diepsee gevang en sy droom is bewaar om ook deel van stywe lyne se lesers te wees. Dankie aan Pieter Bouwer van Gyspitzer Motors vir die foto. Rian en Annel Rickert het by Cast and Catch Rodeplaadam gekamp. Die vis wou die keer nie aan mielies eet nie. Tiger Nuts het gewerk. Annel het 3 visse na mekaar gekry waarvan een weggekom het. Die halwe stertkarp het 8,2 kg geweeg. Rian wys een van sy karpe en dis ook hoe sy dopa lyk. Dis die krul Tiger Nut met oranje fyk muis bo-op. Tiger Nut is gekurk en soos hy sê, mielies het nie gewerk nie, die triek was Tiger Nuts. Megan Oosthuizen het onlangs begin visvang en die gogga het haar behoorlik gebyt. Sy het hierdie karp van 9,3 kg by Vosraad gevang en die baber by Draaifontein, dit het 11 kg geweeg. Hierdie gestreepte harder is met chokka as aas gevlous en dit is deur Johan Venter in die Marina Martinique in Jeffreys Bay gevang. En hier is Stompie Kokemoer met 'n bronsbrem. Hy het hierdie vis by Ramsgate gevang vanaf die strand en sy aas was pink prawn. Stompie, jy is 'n gelukkige wenner van 'n stywe lyne hemp. Baie geluk! Dis nou al vir eers. Ons sien uit na jou inskrywing. Stuur dit na stywelyne@stywelyne.net. Tot 'n volgende keer.